Hi, welkom by Wheelie Vroomstig. Aan jou gebring deur Wheelie. Ek is Jacques Erasmus. Ons is hier by Wheelie se warehouse en ons wil kyk wat beskikbaar is op Wheelie se vloer. Vandag kyk ons na een van die mees ikoniese bakkies in ons land en die derde grootste verkoper in Suid-Afrika. Dit is die Isuzu D-Max 2.5 Highrider. So hier is die Isuzu D-Max 2.5 Highrider. Soos jy kan sien as jy hier omkom, hy is hoër as die gewone D-Max van die grond af. Dis kom hy hierdie trappie in het, vir as jou vrou effens kort is, laat sy ook hier kan probeer inkom ten minste. Genoeg plek hier agter, sal jy ook sien, hier is meer as genoeg spasie agter op die bak. Vir ten minste 50 sakke hout, 3 sementblokke en nog 2 braaiers ook. En soveel jacks soos wat jy wil hê. Okay, so, kom ons kyk hoe lyk die binnekant van die D-Max. Soos ek gesê, daar's 'n trappie. Soos ek kan inklim, sien soos 'n bakkie moet wees. Alles wat jy wil hê, het jou elektriese vensters, jy het jou aircon, jy het power steering soos jy moet hê. Sien, hier is baie ruimte hier binne. Hy het 'n Bluetooth radio in, so jy kan sweef soos 'n arend op vol blaas luister. En hier is genoeg plek vir al jou kinders agterin en vir jou groceries heel agterin. En daar het jy het, die Isuzu D-Max, een van die mees ikoniese bakkies in Suid-Afrika en heel moontlik die laaste bakkie wat jy ooit sal koop. As jy my woord wil vat nie, vra vir Joe Black. Ofwel Joe Black van Temu. Dis dit vir Wheelie Vroomsdag. Skakel weer volgende week in om te sien wat ons gaan doen. En onthou, dit is nie moeilik om jou kar te koop of te verkoop nie. Gaan net na wheelie.co.za.